Anyways, ons gaan nou 'n nuwe gin probeer. Okay. Ja. Die gin se naam is Basil Berry Lemonade. Ons is by Momoes. So dis Lemoen. Lemonade. Okay. Met ek dink dis beefeater. Lyk soos Beef feather eater. sonder, huh? Beef eater. Beefeater. Ja. Beefeater. Beef eater. Beef. Dis 'n beef eater. Dit kan nie 'n beef eater gin wees nie. Dit moet wees, want dis presies wat daar staan. Beef eater. Beef eater. Dit kan nie beef eater wees nie, want dan, of dit kan 'n Okay. beef eater. Okay, ek Nee, gaan dit die maak sin nie. die naam soos hierso sit, want ons weet nie hoe dit uitgespreek moet word nie. Met strawberry syrup, basil, lemon juice en lemonade. Dis nie basil, dis basil. Basil. Basil, whatever die ding is, lemon juice en lemonade. Ons het die soet een gevat van Helle nou van soet. Ek gee nie om oor, ek hou van gin oor die algemeen. Maar sy hou van soet, so dit, nou gaan ons die een Dis ek proe nader met geskuif het. lemonade, want die pink tonic en dry lemon is nie baie soet. Okay, so ons gaan dit nou try. Is dit nou ons taste test? Dis nou ons taste test. Yum. Hy is suur, dis ek. Ek hou daarvan. Mens proe die lemon juice baie duidelik. Ek proe nie die gin nie. Ek doen. Stik in asem nie uit. Ja. Ja. Anywho, ek het jou nou, jy was nie in toe jy nou daai fabulous taste test gedoen het. Dis goed. Tyd gehad om te proe. Maar anyways, ja. Of wat so 'n ding. Ek weet nie in wat se movie dit is nie. Dis 17 going on 30. Nee, dis 7, nee, dit is 17 again. Waar die ou met die wyn. En dan, het jy dit al gesien? Ons gaan kyk. That's delightful. What? Ek het op gekyk, maar ek kan nie really onthou nie. Ek dink aan semi-soet waar Nie semi-soet hulle nie. ook geproe het en dan is dit so presies Condensed milk. en potloodskaapsels. So ja. Baie terapeuties om klomp voor te bring as jy wyn belig. Wat sê jy, juffrou van Jaarsveld? Ja, alles wat oom sê. Ek bedoel, wat sê jy van die wyn? Ek proe 'n botoon van potloodskaafsels en 'n aroma van plaasgeure. En hier's 'n definitiewe ondertoon van kondensmelk. Ek hou daarvan. Dis lekker. Hy is 'n bietjie suur. Ek het nie die suur verwag. Hy sê dan lemon juice. Maar hy sê ook strawberry syrup. Syrup is soet. Hy is nou maar nie verkeerd. Dit het een van haar hare gekleer, haar hare is donker. Well, myne is net vas. Off up, off down. Maar anyways. So dit was ons taste test vir ons gin. Nice. nou net besef Helen se glas lyk anders as myne. Ek het 'n Jill en 'n Amarula, maar sterker is die actual Amarula. En Jill, sy het net 'n bietjie van 'n bietjie sass. Amaula. Hy is sterker as die real deal. Anyways, Jy weet, soos daai wyne wat jy koop, soos die goedkoper een is, het meer alkohol in. Regtig? Ja, jy word vinniger getrek van dit af. En daai, wat is dit? Die jy drink dit in die winter. Die bruinwyn. Cherry. Nee, Sherry. Sherry. Dit maak jou ook meer getrek, maar dis goedkoper as wyn. Maar dit is baie sterk as kop. Presies Ek drink my net punt. so 'n bietjie. Jy drink hom soos wyn eintlik, dis hoe jy moet drink. Rowwe tye. Wat het oor? Sorry. Ek soet. Nee, hulle mag weet, almal weet ek rook. Dis 'n Amaula. Amaula. En 'n Amarula. En 'n Jill en 'n gin. Okay, so ons het sushi gekoop. By Food Lovers. Ons het 6 stukkies gekoop wat, ah nee, 12 stukkies gekoop wat fried is en 10 wat nie fried is nie. Alhoewel, ons het min sous, maar dis okay. Hulle het sojasous by die huis. Dit is nie die lekker sojasous nie, sê sy. Maar dis okay. Dis soos baie meer souterig as die normale een is. Okay, dis blykbaar baie meer souterig. Maar anyways, so ons het sushi. Ons gaan sushi eet. En as ek by die huis kom, moet ek gaan werk. Maar anyways, dis okay. Dis sushi. Sy moet eintlik ook gaan swat, maar Sy moet swat, maar sy gaan nie. Weet jy hoe baie sê sy dit vir my? Ek moet gaan swat, maar ek gaan nie. Ek gaan slaap. Dis goed vir my. Kyk hoe goed lyk my punte. Anyways, ons het sushi, dis belangrik. Dis het belangrikste, ons het sushi. Period. Period.